Is 'n leersentrum nie net vir die kinders nie, is 'n leersentrum vir die hele gemeenskap. Ons kry baie borge en donasies van buite af. Ons kry klere af van Kanada wat ons dan die onder die mense uitdeel en vir hulle gee. Dit is hoekom hulle deel is van die skool, want die skool se deur is oop en ons vra vir hulle om betrokke te raak by die skool. Hawston is deur verskriklike dinge hierdie jaar. Toe ek hier kom en met APD begin werk, het ons besluit, dit is die gemeenskap en dit is die organisasie met wie ons ons vlerke wil sprei. Hierdie organisasie is 'n organisasie wat mense met 'n gestremdheid help en ook vir hulle 'n uitsiening gee na 'n beter toekoms in die lewe. Ek is Eslen Basson. Ek is die onderwyser hierso. Ons doel is hier is om ons maatjies te leer, soos by die skool. So ons is op die grondslagbasis. Hulle vlak is nog tussen graad R en graad 2. Ek het 7 jaar terug my een been verloor en ek het betrokke geraak hier en sedertdien het dit my lewe ingrypend verander. En vandag se produksies gaan om ons kinders te laat droom. En hierdie gemeenskap droom en praat en loop in Afrikaans. Wanneer 'n gemeenskap saamwerk, kan ons stap vir stap verder beweeg na 'n nuwe Suid-Afrika. My groot droom is om eendag 'n sielkundige te wees. My groot droom is om 'n onderwyser te word. My groot droom is om 'n dokter te wees.